As jy genesing nodig het, is hierdie boodskap vir jou. Ons lees in Psalm 91 dat die Here sê hy wil jou genees. Hoekom? Omdat ons sy naam ken. En wat is God se naam? Van sy name is Yahweh Rapha, die God wat genees. El Roi, die God wat my raak sien. Immanuel, God met ons. En God is vandag by jou om jou aan te raak en jou te genees. Hoe? En hoekom sal hy jou genees? Dan sê die psalmdigter in Psalm 91, omdat ek die Here vertrou. Geloof is 'n geestelike karaktereienskap wat God vir elke mens gegee het. Die Bybel sê hy het vir elkeen gegee, geloof. Nou al is jou geloof net so klein soos 'n sandkorreltjie, gebruik daai geloof om die Here te vertrou om jou aan te raak vandag. Die woord is die waarheid. Nie wat ek dink, wat ek voel of wat ek hoor nie. Maak 'n besluit in jou lewe, glo die woord en glo wat God vir jou sê. Hy sê ek sal jou genees. Wie gaan jy glo vandag? Gaan jy twyfel en vrees en angstigheid glo of gaan jy vir God glo? Maak daai keuse. Glo die Here, vertrou hom. Hy wil jou genees. En laat jou naam onder in die comments en dan bid ek saam met jou vir genesing.